Hallo en welkom hier so by Farm Space. As jy op soek na 'n paar mooie ramme, paar dormers, Stanley gaan gou vir jou meer vertel. Hier's 'n lekker bager om te koop. Stanley, hoe lyk dit? Goed en jy, Chopie? Nee, rustig. Het lekker koud vanmôre. Redelik. Hy kom deur. Hy koue wolkies is nie maklik nie. Ja. Vertel my gou 'n bietjie meer van hierdie dormer ramme. Chopie, ek en pa het besluit ons het ons skaapboerdery gestaak. So ons is nou weg met al die ooie en al ons teeloie en alles. So ek het nou ramme oor hierso wat op die oomblik te koop is. Ja, baie goeie klas dormer ramme wat ek het. Ek het Januarie maand het ek 14 jong rammetjies gekoop vir die nuwe teelseisoen wat ons nou sou gedoen het. Mooi twee tand jong rammetjies en dan het ek 20 ouerige ramme, nie oud in die vleks van hulle het nie saad en goed nie, hulle is net ouer as die jongers. Ek het hulle nou al so 4 jaar hier by my en ek het net goeie resultate met hulle gekry op die einde van die dag met my Donnie Marino Dormer kruisings. Ja. So dit is baie goeie ramme wat ek hier het en hulle is nou op 'n special kan ek sê hier by my. Ek vra R5000 vir die ouwe ramme van die 20 wat daar is en dan R8000 vir die 14 jongetjies. Hierdie twee tand ramme, hulle is almal getoets deur die veearts so 'n maand terug en hulle spermtellings is almal 100% reg. En daar's verder geen probleme op hulle nie. Dit is regtig goeie gehalte klas ramme. Hulle het my deurgetrek en mooi lammetjies gegee deur die tyd wat ons die skape geboer het. So ja, dit is regtig dink ek as jy hulle gaan vat en sê vir my waar kom hulle vandaan? Die ouwe ramme, die 20, kom van Roewil af by Leeukop Dormers. Ja. Het ons hulle gekoop. En die 14 jong rammetjies het Januarie het ons het by 'n pa en seun in die Oos-Vrystaat gekoop, Bakli Oos dink ek. Hulle kom van Louer Orpen af. Is die plaas se naam waar hulle geteel word. En dan sê net gou vir my in terme van hulle bou voorbene, daai tipe van goeters, alles reg op hulle. Alles is 100%, naals is kort. Hulle kan net dalk geskeer word voordat hulle as die wintermaand nou net oor is voor hulle by die dekseisoen kom. Want dit sou ek nou gedoen het voor ons weer begin teel. Maar ten minste gaan hulle nie so koud kry nie. Ja, dis hoekom ek die wol aanlos want hulle moet nie koud kry nie. Maar hulle boustruktuur is 100% reg. En hulle is nie oor vet nie en hulle is hardwerkend hierdie ramme. Jy sit hulle nou in dan lig hulle klaar die snoet. Dan wil hulle plaas lig. Lig hulle klaar die snoet sê jy. Ja. Right, so dit is Stanley. Okay, as jy belangstel, sit vir jou sy nommer hier so bo. Gee hom 'n likeie en ja, kan jy 'n lekker bargain kry wat die skape aanbetref. As jy van Farm Space af tot volgende keer. Groete.